Dat is hy. Dit is net Marius nodig, daar, dat is hy. Gemeente, wat 'n wonderlike voorreg om vanoggend hier so met elkeen van u te kan wees. 'n Goeie oggend. Pieter het tissues op die preekstoel gesit, maar 'n hele boks, hoewel ek gaan dit nie nodig hê nie. Dit is 'n wonderlike voorreg om hier te kan wees, welkom aan alle gaste en besoekers wat er vanoggend hier is. Mag elkeen van u iets van die Here ervaar. Iets van die Here voel, beweeg word deur die Gees. Ons is jammer dat die moederskamers en televisies nog nie werk nie. Die weer het dit uitgeslaan en die versekering het nog net nie kon regmaak nie, so ekskuus vir dit, maar ons gaan rustig wees met al die ouers en kinders wat hier by ons in die klip gebou is. Gemeente vir nou, kom ons word vir 'n paar oomblikke stil. Ons is op heilige grond in die teenwoordigheid van die Here. Wees in dit vir 'n oomblik. En dan gaan Pieter vir ons 'n toetrede lied speel en jy kan staan en saam sing en dan bly staan. Vir nou, kom ons word stil en rustig en wees vir dit. opstaan, jy weet dit. Jy ken my gedagtes nog voor hulle by my opkom. Of ek reis en of ek oorbly, jy bepaal dit. Jy is met al my paaie goed bekend. Daar is nog nie 'n woord op my tong nie, of U, Here, weet wat gaan wees. U ontsluit my van alle kante, U neem my in besit. Die wete oorweldig my, dis te hoog vir my begrip. Deurgrond my, o God, deurgrond my hart,
Ondersoek my, sien tog my onrus raak, kyk of ek nie op die verkeerde pad is nie, en lei my op die beproefde pad. Geliefdes, die Here groet ons vanoggend met die woorde, genade, vrede en liefde en oorvloed is daar vir ons, van God die Vader, van Jesus sy Seun, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. almal saam in die naam van die Here God
wat alles gemaak het en alles vir ons gee wat ons nodig het. Saam is ons hier voor die Here wat ons waarheid gee, wat vir ons vryspraak gee, wat vir ons vrede gee, wat vir ons geloof gee, wat vir ons verlossing gee, wat vir ons die weg, die waarheid en lewe gee. En ons dien 'n God wat vir ons sy seun gestuur het en die Gees as metgesel gee. Ons sukkel egter soms om in hierdie waarheid te leef en 'n deel van ons lewens te maak. In moeilike tye vergeet ons soms om op God te vertrou en in goeie tye vergeet ons soms om vir God dankie te sê. Ons lewens is so baie keer na binne gekeer en ons maak so baie keer op ons eie insig te staat. En dit is nie wat die wil van God vir ons lewens wil hê nie. Psalm 37 verwoord dit so mooi wanneer ons lees. Vertrou liewer op die Here en doen wat goed is. Woon en werk rustig voort. Vind jou vreugde in die Here. En hy sal jou gee wat jou hart begeer. Laat jou lewe aan die Here oor en vertrou op hom. Hy sal sorg. Daarom moet jy in stilte op die Here vertrou en jou nie ontstel oor die voorspoedige lewe van 'n skelm nie. Moenie kwaad word nie. Laat staan die woede. Moet jou nie ontstel nie. Dit bring net ellende. Gelukkig dien ons ook 'n God van tweede kanse en oorbegin. Wanneer die Here soos vanoggend sy wil aan ons bekend kom maak, is dit 'n kans om ons los te maak van ons foute, van die verlede, en om nie deel te word van sy genade, liefde, vergifnis en vrede. Ons bevestig dus vanoggend ons vertroue in God die Enig, wat lief is vir ons, elkeen en ons sondes vergewe. Daarom sing ons Gesang 280 vers 1 tot 3. Here, Redder, groot en magtig.
geliefdes, terwyl ons net so bly sit, kom ons bid saam. O Here, dit is in die naam wat ons by mekaar kom. Dis omdat U ons geroep het en ons gekom het en ons hier voor U kom sit. Here, dat ons harte en ons ore oopmaak, onsself toewy om te hoor wat U vanoggend vir ons wil sê. Here, dankie dat U aanhou met ons werk, aanhou met ons praat. Dankie dat U hier is vanoggend. Mag U Gees ons weer lei en die regte pad laat loop. Dankie dat ons weet hoe aktief betrokke U in ons lewens is. Dat ons op U kan vertrou. Here, daarom kan ons U naam so groot maak. Daarom kan ons saam loof en sing en U prys. U die naam oor alle name, die Alfa en die Omega. Ons elkeen se begin en einde. Maak dit nou stil en rustig in ons. Help ons om vir 'n oomblik te vergeet van alles wat buite en gebou aan die gang is en alles wat op ons wag, sodat ons hier rustig en in teenwoordigheid kan wees. Here, dit alles vir ons in die naam van U. Amen. Van 13 Januarie 2013 preek ek my heel eerste preek hier as 'n geordende dominee. Hier in Pretoria-Oos. Ek onthou daardie dag so goed. My intreepreek het gegaan oor 'n pad. 'n baie spesifieke pad. Die teksgedeelte van daardie oggend was Efesiërs 6 vers 10 tot 20. Die gedeelte begin met die woorde: "Verder nog dit. Soek julle krag in die Here en sy groot mag." Daarna het ek gefokus op vers 15 en die bereidheid om die evangelie van vrede te verkondig as skoene aan die voete. En die teks het geëindig met vers 18 wat sê: "Doen dit alles, bidend en smeek God by elke geleentheid deur die Gees. Wees waaksaam en bid gedurig vir al die gelowiges. Bid ook vir my dat wanneer ek preek, God my die woorde gee dat ek die geheimenis van die evangelie met vrymoedigheid kan bekend." Die preek daardie oggend was: die pad het 'n draai. En dit het gegaan oor die oop pad wat voor lê, voor my en voor ons as gemeente. Ek het gepraat oor hoe ons saam op die pad gaan loop. Maar dat ons nie weet wat die toekoms gaan inhou nie. Want die toekoms is soms 'n pad met 'n draai. Wat om die draai van ons wag, sal ons nie weet nie. Dis onbekend. En ek onthou ook toe gesê, maar die eerste ding wat ons mekaar moet doen, as ons op hierdie onbekende nuwe pad geloop, is om op die Here te vertrou. Op sy groot mag, nêrens anders gaan ons die krag kry vir hierdie pad nie. Ek onthou ek gesê dat die eerste ding wat ons moet doen is om seker te maak, ons weet waar ons vertroue kry. En dit kan maak dat ons hierdie nuwe pad invaar. Dat ons hierdie nuwe jaar en hierdie nuwe seisoen saam kan vat, met die wete dat as ons vertrou op die Here, dan weet ons hy wag reeds in die onbekende toekoms.
dan weet ons, ook die pad sal baie mooier klink, ons voetstappe sal mooier klink, as ons voete die boodskap van vrede bring. Maar dat ware vrede net van God afkom. Want wanneer ons in sy liefde en sy teenwoordigheid leef, as ons sy liefde en sy teenwoordigheid heel bo in ons lewe plaas, dan sal vrede deel wees van ons lewe. Vrede, die wete dat hy die pad saam met ons loop. Dat hy in die toekoms is, ja, maar dat hy net hier langs ons is. En dan was die laaste gedeelte van die preek, dat ons asseblief vir mekaar moet bid. Ons is aangemoedig om vir mekaar te bid. Geliefdes, hoe sou ek ooit kon weet, op daardie oggend die pad sou loop? Hoe sou ek ooit kon raai wat alles op die pad sou gebeur? Hoeveel oomblikke daar sou wees wat my lewe geraak het, wat my verander het, wat die rigting van my pad verander het, wat verander hoe ek loop, hoe ek bid, hoe ek vertrou, hoe ek die Here sien en aanbid. Vanoggend het die pad vol sirkel geloop. Na 7 jaar van betrokke wees by die gemeente, preek ek hopelik, nie vir die heel laaste keer nie, maar die laaste keer vir nou, in hierdie hoofstuk, hier. En vanoggend wil ek so graag weer praat oor 'n pad, oor die pad met die draai, maar natuurlik gaan die preek anders klink, want die pad van 7 jaar het baie draaie gehad. Daar was 'n paar stop and goes, daar was 'n paar ongelukke, daar was 'n paar passe wat uitgery is, daar was 'n paar uitkykpunte wat geniet is, daar was 'n paar afdraandes wat gevriend is. Vandag preek ek van die pad met 'n draai. Want om in 'n gemeente te wees, om in 'n gemeenskap van gelowiges te leef, is om op pad te wees. Hoe baie keer het ons al vir mekaar gesê, moet net nooit arriveer nie. Moet net nooit voel of jy al daar gekom het nie. Ons weet hoeveel draaie en swaaie die lewe vir ons kan gooi. Ons weet hoeveel werk daar nog is om te doen, hoeveel goed daar nog is om te leer, dat ons nooit kan ophou beweeg nie, dat ons nooit moet gaan stilstaan nie. As gelowiges is ons altyd op die weg. Dit is algemeen bekend dat die eerste gelowiges bekend gestaan het as mense van die weg. Dis hoe hulle self genoem het, dis hoe hulle self voorgestel het aan ander. Nie om te brag daaroor nie, inteendeel. Ons lees van verskeie plekke waar verskillende dinge op mense gewag het wat mense van die weg was. In Handelinge 9 vers 2, 22 vers 4 lees het dat die mense van die weg vervolg en doodgemaak is. Verder in Handelinge lees ons dat mense van die weg belaglik gemaak is, gespot is oor hulle geloof en hulle leefstyl. Verder lees ons ook dat daar betogings en opstande was in Efese teen mense van die weg. Ons lees dat Paulus deur Felix die Romeinse gouverneur in Jerusalem verhoor is. En dat Paulus getuig tydens die verhoor dat hy leef volgens die weg. Al weet hy dat hy nou vervolg kan word, dat hy doodgemaak kan word. En ten spyte van dit, lees ons, hoor ons, sien ons, tot vandag nog, van mense van die weg. Ons hoor hulle stories, ons sien hulle manier van wees en leef, word nie uitgedoof nie, dit word nie vernietig nie. Mense van die weg is mense van die weg, omdat ek glo, hulle kon net nie anders nie. Waarvan die hart van vol is, dit die mond van hoop. Hoe moet skryf is dit nie vir iemand se leefstyl nie. Ek is iemand van die weg. So wat beteken dit om iemand van die weg te wees? In 1 Tessalonisense 1 hoor ons die volgende. As jy dit wil saam lees, in 1 Tessalonisense 1. Aan die gemeente van Tessalonisense, wat aan God, die Vader en die Here Jesus Christus behoort, genade en vrede vir julle. Die voorbeeld van die Tessalonisense. Ons dank God altyd vir julle, almal, wanneer ons in ons gebede aan julle dink. Sonder ophou bring ons dan voor God ons Vader die herinnering, die werk van julle geloof, die inspanning van julle liefde en die volharding van julle hoop op ons Here Jesus Christus. Broers en susters, ons weet dat God julle, wat hy liefhet, uitverkies het. Want die evangelie
wat ons aan julle verkondig het nie bloot net met woorde tot julle gekom, maar ook met die krag deur die Heilige Gees en met volle oortuiging. Julle weet trouwens hoe ons by julle opgetree het en dit om julle ontwil. Julle het ons voorbeeld gevolg en die volgelinge van die Here geword. In baie moeilike omstandighede het julle die woord aangeneem met 'n blydskap wat van die Heilige Gees kom. So het julle 'n voorbeeld geword vir al die gelowiges in Macedonië en Achaia. Wat ons hier sien, waaroor ons hoor waar met die gelowiges gepraat word, is hoe hulle leef. Die manier van hulle optree, hulle doen en late. Natuurlik gaan dit oor wat hulle weet, oor wat hulle leer. Natuurlik. Maar hulle navolging, hulle nabootsing van die evangelie, dis wat aangeraak word. Dis wat uitgelig word. Dr. Draai skryf in die 83 vertaling van die Bybel. Nou in die Afrikaanse Bybel lees ons nie meer van Christene as mense van die berg. Omdat die frase met die leer van Christus vertaal is. Hy sê, en ek stem nogal saam, dat is, ja, omdat iets van die eerste Christene se leefstyl mense van die weg verruil is vir 'n rasionele verstaan van Christen wees. Mense van die weg is so 'n mooi, diep beskrywing, 'n mooi vooruitsig waarna elkeen van ons moet en kan hinker. Mense van die weg sê, dit gaan oor jou hart. Wat in jou hart aangaan. Dit wat deel is van jou wese. Dit wat dan oorloop en oorspoel na jou lewe. Waarom wil ek vanoggend praat van ons as mense van die weg? Want as ek terugkyk oor die laaste 7 jaar na die bediening hier, dan was dit juis ons op pad wees, my op pad wees, saam met mense van die weg, wat hierdie pad se draai is, so kosbaar, mooi en onvergeetlik gemaak het. Want mense van die weg se lewe word geken aan hoe hulle loop, hoe hulle lyk, hoe hulle dink en hoe hulle optree. Mense van die weg se uitkyk op die lewe is anders. Hulle sien anders, hulle doen anders, hulle dink anders, want hulle inhoud is anders. Omdat dit wat vir hulle bepalend is, nie en anders is. Omdat dit aanhoudend nie gemaak word, anders gemaak word. En dit alles as gevolg van die persoon agter hulle aan. Die persoon wat hulle pad bepaal. Mense van die weg volg die voetspore van iemand wat die nuwe weg ken. Jesus. Dis ook wat mense van kerk genoem moet volg. Efesiërs 4 en 5 praat baie van die wese van die kerk, hoe 'n kerk moet wees. En dan sê dit, omdat julle kinders van God is en ek julle liefhet, moet julle sy voorbeeld volg. Die Griekse woord wat hier gebruik word, as jy hom direk vertaal, dan is dit die woord mimiek. Mense wat iemand anders mimiek. Iemand anders navolg. In Handelinge en Korintiërs kry ons dieselfde boodskap. Paulus word 'n voorbeeld van iemand wat dit reg kry. Wat ons kom wys hoe sy lewe nie net eenvoudig gaan oor doktrine en evangeliese woorde en denke nie. Hy kom wys vir ons dat dit gaan oor hoe jy loop, hoe jy leef. Dit gaan vir hom oor die voorbeeld wat hy gesien het en nou leef. Dit wat hy gehoor het en gevoel het en hoe hy nou loop. Hy vertel vir ons dat dit nie net gaan oor wat jy dink van jou verwag word, oor wat jy sê van jou verwag word nie, maar hoe jy dit leef. Filippense 4 vers 9 sê, en wat julle van my geleer en ontvang het, en gehoor en gesien het, dit moet julle doen. En God wat vrede gee, sal by julle wees. Dis wat van mense van die werk verwag word. Mense wat die woord hoor en ondersoek, dit ter harte neem, dit glo, dit verstaan, die waarheid daarvan oordink en dit dan leef. Mense van die weg boots dit na, maak dit na. Mense van die weg is nie net mense van die Christelike leer nie. Dis mense wat met hulle hele lewens wandel, die voorbeeld van Jesus
uitleef. Dis wie ons veronderstel is om te wees. Wat help dat ons leer en praat, maar niemand sien ooit wat dit beteken om iemand van die weg te wees nie. En een van die eerste preekreeks wat ek saam hier gedoen het gegaan met gelowige gesinne. En hoe gelowige gesinne kernpunte het. En hoe gelowige gesin uitgeken word baie keer aan een ding, veral. Dat 'n gelowige gesin is 'n plek waar geloof geleef en nie noodwendig net geleer word nie. Om mense van die weg te wees beteken om sigbaar te maak dat jy glo. En geliefdes, omdat ons elkeen deel het aan Jesus, omdat die Heilige Gees oor elkeen van ons uitgestort word en voortdurend uitgestort word, is hierdie nie net 'n opdrag nie. Dit word vir ons 'n moontlikheid om 'n lewe te hê soos Jesus in. Nou, om in 'n gemeente te wees, om in 'n gemeente te leef, om in die gemeenskap te leef, kry mens nogals die voorreg om hierdie eerstehands te beleef. Hier het ek gesien hoe mense probeer dit doen. Hoe mense oor die evangelie wonder en dit uitwerk. Maar ek het gesien hoe mense dit doen. Dit was waar die hele tyd wat ek hier was. Ek kan sien hoe ons saam probeer het, in bedienings, in vergaderings, in eredienste, wanneer ons saam koffie kon drink, wanneer ons gereis het, gehuil het, hoe ons mense van die weg probeer wees, hoe ons Jesus se lewe probeer voorsit, en wat 'n voorreg was nie vir my om dit saam met julle dit te kan doen nie. Maar om in 'n gemeente te leef, om in die gemeenskap te leef, is dit ook die plek waar mense gekonfronteer word met hoe ons almal soms so sukkel om dit te doen. Ons leef dalk soos iemand van die weg wanneer dit maklik is, wanneer dit gelieflik is, wanneer dit net nie te ver uit my gemaksone is nie. Ek kry dit reg om iemand van die weg te wees as ek die energie het daarvoor, wanneer ek krag het daarvoor, as ek nie te kwaad is vir die Here nie, of nie te teleurgestel is in die mense nie. Ons kry dit reg om mense van die weg te wees wanneer dit ooreenstem met ons lewensritmes, met ons politieke oortuigings en met ons eie stokperdjies, ons werk, ons finansies. Maar soms, net soms, wanneer om iemand van die weg te wees buite hierdie raamwerk gaan, dan moet niemand dit van my verwag. Want dan is dit te moeilik. En dan sê ek weer, gelukkig die Here ons elkeen kon verlos. Gelukkig word die Gees voortdurend vir ons uitgestort, sodat ons weer en weer kan probeer om mense van die weg te wees. Sodat ons weer en weer kan probeer om ons harte te ondersoek. Om te kyk of ons op die regte pad is. Vir my was dit soms moeilik, natuurlik. Maar hier kon ek leer om weer op die pad te kom. Hier, saam met julle op die pad met die draai, kon ek eerstehands beleef hoe om iemand van die weg te wees of nie. Hoe om iemand te wees wat anders sien, en anders hoor en anders dink. Hoe om iemand te wees wat sag vat en sag hoor. Iemand wat glo, iemand wat lief het en iemand wat aanhou om ander te wees. Wanneer dit moeilik en maklik is. En dis wie Jesus was. Dis wat hy geleer het. Dis wie ons moet probeer wees. Een van die eerste dinge wat ek eerstaan hier beleef het, was dat, veral wanneer dit moeilik gaan, iemand van die weg, iemand is wat bid. Filippense 4:6 sê, moet oor niks besorg wees nie, maak in alles julle begeertes deur smeking en danksegging aan God bekend. En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle hart en gedagtes wag in Jesus Christus. Ek dink is hier waar ek regtig geleer bid het. Geleer het om saam met mense te bid, vir mense te bid. Dit was hier waar mense vir my gebid het en het gesê, saggies by die huis of vir my, saam met my. Dis hier waar ek geleer het dat niemand 'n gebore ekspert is as dit kom by gebed nie, maar dat dit makliker en beter word hoe meer jy dit doen. Jy moet dit net doen. Al wat jy nodig het om te bid is 2 goed.
'n tyd en 'n plek. 'n vaste tyd en 'n vaste plek nog beter. Dan word dit 'n gewoonte vir ons, geloofsgewoonte wat ons skatbare waarde het. Wanneer ons bid, verenig ons siel met God, sê Julian of Norwich. Nie dat geleer dat ons gebede hoef nie lank en uitgerek te wees nie. Dit kan kort en eenvoudig wees. Jy moet net heeltemal teenwoordig wees. Inteendeel, hier het ek geleer dat soms as jy bid, het jy nie eens woorde nodig nie. Net stil in die Here se teenwoordigheid te sit, verenig ons ook ons siel met hom. Ek sê weer gebed net tyd en plek nodig. Kies vir jou 'n tyd. Kies vir jou 'n plek waar jy erns maak met gebed. In jou kar in die oggend op pad werk toe, waar eers ook op die tee wat jy drink voor die huis aan wakker word. Daai laaste op die koffie wat jy drink voor jy gaan slaap. Min dinge het soveel waarde vir ons verhouding met God, soos om met hom te praat. Ons sien gebed so baie keer as 'n middel tot 'n doel. Ek doen iets sodat God iets kan doen. Ek vra iets sodat God kan gee. Maar gebed is nie 'n gereedskap om iets te kry nie. Gebed is gereedskap om iemand te word. Mense van die weg het gebed nodig. Hulle kyk na hoe hulle gebed deel kan maak van hulle daaglikse lewe. Geliefdes, op hierdie pad met die draai wat ook geleer dat mense van die weg mense is wat sing. As jy begin om deur die psalms te blaai, as jy net deur die boek begin gaan, dan sal jou ervaring dalk dieselfde wees as myne. Ons word aangemoedig om te sing. Psalm 98 sê, sing 'n nuwe lied tot eer van die Here, want hy het magtige dade gedoen. Ons woorde, ons stemme word so baie keer vir klomp ander goed gebruik, as om eerder saam met die psalmdigter te sing. Musiek en sang doen iets aan ons harte, iets wat redenasies en woorde nie kan nie. Dit bring ons nader aan die Here op maniere wat ons nooit sou gedink het. Om die Here te loof is iets wat jy op die weg moet doen, om vir 'n oomblik net van jouself te vergeet en die Here se naam groot te maak. Mag ons altyd sing van ons verlosser, hy wat weet hoe liefde lyk. Mense van die weg sing loof en prys die Here, saam met alle volke. Halleluja. Mense van die weg weet hoe Jesus ook sy Vader geloof het en volg dit na. Mense van die weg weet ook dat hulle soms moet aftrek en rus. As er een ding is wat ek regtig aan my eie lyf gevoel het, is dit die waarde, die betekenis van rus. En as er een iets is wat ek aan my eie lyf gevoel het, is hoe ons almal dit verloor het. Hoe ons almal in 'n sekere sin die waarde van om 'n Sabbat te vat verloor het. Ons wil net gaan. Ons wil hoor en vinniger en beter en dit alles nou. Ons het 'n verskillende mooi verhaal van die Afrika wildsbewaarders wat toeriste op 'n safari geneem het vir 'n paar dae lank. En hierdie toeriste wou net gaan. Die een wildrit na die ander, die een ekskursie na die ander, tot die wildsbewaarders nie meer kon nie. Hulle het eenvoudig onder 'n boom gaan sit en die toeriste het gekom en gesê, kom, ons moet gaan, ons moet nou gaan, ons moet nog sien. En die wildsbewaarders eenvoudig gesê, nee, ons wag vir ons siele om met ons op te vang. Om te rus, om die gewoonte van rus, van Sabbat in ons lewens in te werk, gaan vir ons siele kans gee om met ons op te vang. Dit sal ons mense van die weg maak, wat dalk is van 'n kwaai en lelik en jaloers word. Dit sal ons mense maak, wat nie sommer 'n kort paai en maklike uitweg kies. En van my eerste preek het gegaan, dat ons asseblief net nie deel moet word van die kitskos mentaliteit. Geliefdes, om nooit te rus nie, om al ewig moeg te maak, om al ewig moeg te wees, maak van ons mense wat dinge wil afjaag en oor en verby kry. Dit maak van ons mense wat dan so vinnig ons die mere verloor en kwaai word en dan verskriklike goed doen en sê. En dit maak van ons mense wat nie meer die sonsondergang sien nie. Wat nie meer klein dingetjies hoor en sien en geniet nie. Wat nie meer die Here hoor of sien, geniet of waardeer nie. Maak van ons mense wat nie meer met praat nie,
om nie loof nie, want ons is te besig, ons is te moeg. Mense van die weg weet wanneer om Sabbat te vat. Mense van die weg weet hoe dat Jesus soms net uit die haarbaar van die mense uitgegaan het om te rus. En dan laastens is mense van die weg natuurlik, mense wat saam eet. Mense van die weg nooi ander na hulle toe. Mense van die weg dek die tafel vir ander, vir almal. Vir mense wat dieselfde is as jy, maar veral vir mense wat anders is as jy. Mense van die weg maak hulle tafel oop, sodat ander kan voel, kan proe, kan ruik hoe die Here sorg en voorsien. Mense van die weg neem saam die brood en breek dit en seën dit en deel dit dan uit vir mekaar. Die eerste gemeente is op hierdie fondasie gebou. Hulle het saam geleef, hulle het saam gebid, hulle het saam geloof, maar hulle het saam geëet. Hulle lewens so met mekaar gedeel. Mense van die weg maak net soos Jesus. Hy eet saam met ander. Geliefdes, ek sluit af. Wanneer ons reg kry om dit te doen, wanneer ons reg kry dat die kennis van ons koppe afloop tot diep in ons harte, wanneer ons reg kry om werklik waar mense van die weg te wees, die waarheid en die lewe van wie Jesus was te leef, na te boots, te mimiek, dan word ons mense wat nie net waarde vir ons eie geestelike reis kry nie. Dan word ons ligdraers vir die mense rondom ons. Vir die wat nie weet hoe die pad lyk nie, vir die wat nie weet hoe om die pad te loop nie. Dan kry ons het reg om op die pad met die draai, die pad met al sy onsekerhede, sy soms donkerte, sy seer, sy ongelukke, sy slaggate, sy haarnaalddraaie. Dan kry ons reg om selfs op hierdie pad ligdraers vir die pelgrims rondom ons te wees. Amen. Geliefdes, kom ons sit so en dan bid ons. O Here ons God, dankie dat ons altyd baie woorde nodig het. Dankie dat ons soms net vir U kan sê, kom, wees by ons. Lei ons op die pad. Wees U vir ons 'n lig, sodat ons kan sien waar jy moet gaan. Here, mag elkeen van ons wat vanoggend hier is, 'n intense behoefte ontwikkel om daagliks by U voete te kom sit, sodat U vir ons die pad kan wys. Mag ons werklik waar mense van die weg wees, wat nie net dinge hoor en sien en ervaar nie, maar dit leef, dit wys. Here, dankie dat U oor en oor met ons begin en ons nuut maak. Dankie vir nuwe hoofstukke, dankie vir nuwe seisoene. Maar is dit soms moeilik om afskeid te neem en om aan te gaan, Here, is U die een wat ons krag gee. U is ons bron van krag. Here, U is al wat ons het. U is al wat ons wil wees. Lei ons op hierdie pad saam met U. Ons vra dit in U naam. Amen.
oor alle tye en oor alle plekke. Ons doen dit hardop saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is in die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe, en ter helle neergedaal, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van gelowiges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. geliefdes aangespreek. Dit het nog altyd vir my so mooi geklink, so sag met hulle gepraat. Dit was my voorreg om julle as geliefdes aan te spreek. En ek doen dit vanoggend weer met die grootste liefde wat daar is. Wanneer ons hier uit mekaar uitgaan, na die erediens van die lewe, dan groet ek julle met die woorde. Geliefdes, mag die Here ons seën en beskerm. Mag die Here tot ons redding verskyn en ons genadig wees. Mag die Here ons gebede verhoor en aan ons sy vrede gee. Amen.
Broeders en susters, ons gaan eers net die afkondigings hanteer en daarna sal ons 'n bietjie met mekaar verder gesels oor die geleentheid van vandag ook. As hier enige nuwe lidmate is, mense wat graag by die gemeente wil inskakel, kan jy na die tyd net hier na die saal toe kom en aan die linkerkantste agterste hoek, daar sal iemand vir u wag. As jy nie saal toe kom nie, gaan jy in elk geval baie mis, want daar is heerlike kos en eet goed gereed gemaak. Lief en leed in ons gemeente, nadat Pretoria-Oos geopereer is, sterk sy aan by die huis, ons is daaroor dankbaar. Tannie Johanna Stein sterk ook aan by die huis, na 'n heupvervanging. Dan het ons gehoor dat Bronwyn Meyer in hierdie week haar laaste chemo ontvang het. En stuur asseblief vir haar baie groete, en ek hoop dat sy dan binnekort weer so sterk is, dat sy ook saam met ons hier kan wees. En dan, broeders en susters, ek het laasweek vir u gesê van Willem Viljoen, wat aan masjiene gekoppel was. Willem is oorlede, sonder dat die masjiene afgeskakel was, is hy van self oorlede, waaroor ons dankbaar is. En Willem se begrafnisdiens is eerskomende Vrydag om 1 uur hier vanuit ons gemeente uit. En dan het ons ook met groot hartseer kennis geneem dat die oudste predikant van die kerk, Dominee Willie Roos, wat 99,5 jaar oud was, dat hy hierdie afgelope week oorlede is. En Dominee Roos se gedenkdiens gaan vanuit ons gemeente plaasvind eerskomende Dinsdag 2 uur die middag hier vanuit ons gemeente. Maar ons het daarom ook goeie nuus. Ek wil hê Esmereen en Silje moet gestaan. Julle sit so voor dat dis nou die heel eerste keer in my lewe, broeders en susters, wat ek dit gehoor het, dat 'n tweeling boetie en sussie hoofmeisie en hoofseun van hulle skole geword. So ons sê vir julle baie geluk en baie sterkte. Dit beteken julle gaan baie hard werk in hierdie jaar en baie sterkte ook vir julle ouers. Dan donderdag oor 'n week, die 22ste November, vind die legitimasie geleentheid van die nuwe predikante, die afgestudeerde predikante vind hier by ons gemeente plaas. Een van ons gemeentekinders, Annika, gaan ook gelegitimeer word en ons nooi graag vir u as gemeente ook uit na hierdie geleentheid. Maar u moet asseblief u name by die deure op lyste skryf en dan vir u voorbereidings getref word. En vandag is ook die laaste kans om te skryf dit asseblief op as u daardie geleentheid wil bywoon. Dan in hierdie week, die Bybelstudie afsluitings vir my groepe, is hierdie week Dinsdag aand, Woensdagoggend. Woensdag aand is die NHSV bestuur se afsluiting. En dan Woensdag aand is daar ook doopkategese vir al die ouers wat hulle kindertjies wil laat doop. Maar u moet asseblief nog, daar's van die ouers wat nog nie hulle DVD's kom afhaal by die kantoor nie, dit moet julle asseblief vanoggend doen. En dan volgende Sondagoggend is dan doop en volgende Sondag aand is ons Kersdiens. Ons gaan baie moeite doen dat dit vir u 'n baie spesiale geleentheid is. So doen ook moeite om hier te wees volgende Sondag aand 6:30 ons Kersdiens. Dan vind die Sakabuka uitstappie plaas op die 24ste November. Die Sakabuka is die plakkerskamp waar ons gemeente baie nou by betrokke is. En ons bring die kinders van daardie nedersetting hiernatoe. As jy kan help met vervoer en toesig daardie dag, die 24ste, kontak asseblief vir Marlie Steenekamp, dat sy vir jou kan sê waar jy kan help. Die preekreeks wat ons laasweek klaar gemaak het, se series is beskikbaar in die saal. Daar is so 1 of 2 ekstra pakkette gemaak. Jy kan dit in die saal afhaal. Ook almal wat die enkel CD's bestel het, dit is nou dan beskikbaar. Vandag is die laaste dag vir die bestellings vir die Bybelse dagboek en almanak en konteks vir 2019 in die kantoor. En vandag is die tweede laaste Sondag vir die Boskaravaan, want volgende Sondagmiddag doen ons die eerste trekking van die finalis wat dan na die finaal toe sal deurgaan. Dan vra Annette dat al die kategese kinders en Dominee Leanie moet in die kerk agterbly. Annette, waar is jy?
Julle moet vir haar baie kort besig hou, want die mense hier agter wat vir haar, so julle moet vinnig met haar wees, dan kan julle aangaan met julle voetjies asseblief voor, en dan kan julle daarna asseblief die kinders kom aansluit by ons in die saal. Dan broeders en susters wil ek vra dat, ek wil graag net dit ook sê, ek het nou baie van die weet en baie van die kom agter dat Gerda lanklaas in die kerk was. Gerda is nie gesond op die stadium nie, en ons hoop dat sy binne 'n week of wat volledig of sodanig herstel dat sy ook weer op kantoor sal wees. So hê maar asseblief geduld, en een van die probleme is dat sy sukkel om te praat, as gevolg van omdat haar mond so seer is. So moet almal haar nie nou bel vanmiddag. Dis wat ek eintlik wil sê. Stuur vir haar boodskapie as jy wil, maar praat is vir haar op hierdie stadium pynlik. So as jy daarvoor begrip sal hê, sal ek baie dankbaar wees. Voordat ons nou gaan saam tedering saam met Leanie, wil ek vra dat sy en Edu, dat jy ook hier na vore sal kom asseblief, ek wil vir julle mooi stoele hier uitsit, dat julle gou hier voor kom sit asseblief. Dit was nog altyd een van hierdie so groot drome om voor in die kerk te gaan. Maar mens wil dit nou nie vir hom te maklik maak nie. So nee, ons is baie bly dat jy ook saam hier is volgende keer. Broeders en susters, ek wil hierdie geleentheid begin na die diens om eers vir Zona te vra om, sy wil graag 'n spreekbeurt hê, en daarna sal ek self ook graag iets sê. Gemeente en al die gaste. Dis vir my 'n heerlike voorreg om vanmôre hier namens die dames van hierdie gemeente vir Leanie te sê dankie. Dankie vir soveel jare van liefde en omgee wat sy hier in hierdie gemeente gebring het. Vir Leanie sien 'n mens bitter selde anders as met 'n groot glimlag en 'n hart vol liefde vir elkeen om haar. Dit straal behoorlik uit. 'n Vriendin vertel vir my met groot waardering hoe dat Leanie, nadat haar suster oorlede is, haar na kerk aan die hand geneem het en gesê, ek kan sien, jou hart is baie seer. Kom saam met my kantoor toe, dan bid ek gou vir jou. En so kan ek vele mooi stories van Leanie vertel. Saam met jong lidmate, saam met kinders. Ja, Leanie met die jong mense, met die jong volwassenes, saam met die ou mense, almal bly 'n plesier om te aanskou. Ons almal gaan jou mis. Dis met groot vreugde en ook met arms vol hartseer wat ons vandag vir jou moet groet. Jy het diep spore in ons harte getrap. Mag hierdie nuwe lewensfase vir jou groot vreugde, vir julle groot vreugde bring. In die woorde van lied 537 wil ons vir jou en Edu graag die volgende toewens. O Vader, neem hulle hande en maak hulle een. Laat hul lewe, hulle hele lewe op liefde bou. Laat heers u vrede oral en bind hulle saam in Jesus se naam. En dan wil ek asseblief 'n geskenk van die susters van Pretoria-Oos vir jou gee. En mag jy altyd aan ons dink wanneer jy dit raak kyk. Julle kan dan nog 'n bietjie sien.
Broeders en susters, ek het lank gedink oor wat ek op my hart het by 'n geleentheid soos vanoggend. Weet jy, 7 jaar terug, toe Leanie hier aangekom het en gesê het, sy wil graag haar finale jaar prakties hier in ons gemeente doen, toe het ons dadelik gesien, hier is iemand met uitsonderlike potensiaal. En sy het baie vinnig daarna ook tydens haar praktiese werk gewys, op so 'n wyse dat ons uiteindelik besluit het, maar as ons meerdere bearbeiding wil hê, is sy die aangewese persoon om juist daai rol te vervul. En so het iemand met baie potensiaal, iemand geword wat al meer en meer daardie potensiaal gerealiseer het. Nou, as ons na 6 jaar wat sy amptelik in die gemeente werksaam was as predikant, moet ek sê, kon 'n mens sien hoe daar ongelooflike groei en ongelooflike verdieping nie net in Leanie plaasgevind nie, maar ook in ons as gevolg van haar. En Leanie, daarvoor wil ek vir jou regtig waar uit my hart uit dankie sê. Dit is 'n dominee se droom om 'n kollega te hê op wie jy kan staatmaak, wat langs jou staan en wat verruimend en verdiepend saam met jou besig is in 'n gemeente. En dis wat ek beleef het oor die laaste 6 jaar. En daarvoor wil ek vir jou regtig dankie sê. Dankie vir die groei wat jy in soveel mense gebring het en die groei wat jy ook in my gebring het. En hopelik het ons ergens so ietsie in jou agtergelaat. Weet broeders en susters, ek dink daar's een ding wat alle regdenkende dominees graag wil hê. En dit is, 'n mens wil graag op 'n manier 'n verskil maak. En dit is presies wat jy gedoen het. En daarom is dit swaar vir ons om afskeid te neem, maar eerder ons besef ook dat dit vir haar nodig is om saam met jou hierdie paadjie met sy draai vorentoe te stap. So ons wil, al is dit vir ons swaar om afskeid te neem, wil ons vir julle twee net die beste toewens en bid ons dat die Here ook vir julle sal seën op hierdie pad vorentoe. My broeders en susters, ek gaan nou vir dominee Leanie kans gee om iets te sê en daarna moet jy nog nie loop nie, hou net vas asseblief voor. Baie dankie, ons kyk hoe dit gaan. Hulle sê dat 'n mens eintlik nie langer as 2 jaar by jou heel eerste gemeente moet bly nie, want die eerste gemeente is 'n plek waar jy al jou foute maak. Nou, hier staan ek vandag, 7 jaar later, en ek kan net dankie sê vir 'n ongelooflike tyd by Pretoria-Oos. Dankie dat julle 'n jong, onervare meisie gevat het en kans gegee het om 'n dominee te word. Ek was konstant bewus van die voorreg om hier te kan bedien en was onmenigte male besonder dankbaar vir die feit dat ek die voorreg het. Dankie dat ek hier kon leer en kon groei en kon werk en die manier hoe ek die evangelie verstaan en hoe ek die Here verstaan, saam met julle kon uitleef. Dankie dat ons saam kon droom in 'n beter wêreld en dat ons saam daaraan kon werk. Maar veral dankie dat julle my nie nog 2 jaar laat gaan het nie. Een van die kosbaarste dinge wat ek my hande geleer het, en hy praat so baie daarvan, is om met sagte oë na ander mense te kyk. Hy sê dit so baie en dit het ek regtig hier beleef. Dankie dat julle met sagte oë na my gekyk het en met sagte hande met my gewerk het en met sagte ore na my geluister het. Veral vir jou, Hannes. Ek kan eerlikwaar sê dat ek nooit die dominee sal wees wat ek is as ek nie vir jou was nie. En dit was so baie goed van jou dat ek saam sal dra in enige bediening wat ek is. En baie dankie daarvoor. Die kantoorpersoneel, ek vergeet regtig baie maklik en niemand in die kantoor is soos dit nie. En hulle moes regtig met sagte oë na my kyk en hulle het my hande gevat baie keer as ek nie eens gevra daarvoor. So baie dankie vir elkeen van julle. Vir die ouderlinge en die diakens, julle is werklik waar mense van die weg. Julle is so kosbaar soos goud en dit was 'n fees om saam met julle op pad te gaan. Vir die lande en die kinderkerkkinders en vir Annette en die kategese kinders en die uitskool en almal wat uit skool betrokke was en vir al die finale jaars om wie ek op pad kon stap.
het ons julle wat die lewe lig en lekker gemaak het, en ek is besonder lief vir julle. Die communitas kuiers en kampe en staptoere en uitreike en saam eet en bybelstudies is van die kosbaarste herinneringe van my lewe en ek sal dit vir altyd saam dra. Aan Pieter, daar is niemand soos jy nie, werklik waar. Aan Frina en almal van die lofsangdiens wat saam gespeel het en saam musiek gemaak het, saam met elkeen van julle wat Nederduitsch was, saam met my so baie keer. Om Here saam met julle te kon dien was absolute voorreg, om nuwe goed saam met julle te kon begin en te doen was werklik waar seën en baie dankie daarvoor. Dankie aan elke gemeentelid wat my toegelaat het om deel te word van julle lewens. Al was dit van die preekstoel af of in julle huis of in my huis. Dankie van elkeen van julle wat julle storie met my gedeel het. Wat vir my vertel het as dit goed gegaan het en as dit sleg gegaan het. Ek het soms gewens ons meer ure in 'n dag sodat ek meer van julle kon uitkom, maar die oomblikke wat ons wel saam spandeer het, is herinneringe wat ek altyd in my hart sal dra. Dankie aan almal wat lief geword het vir my en vir Edu. Dankie vir almal wat met ons geraas het dat ons wil trou. Dit is vir ons, dit is regtig spesiaal en geliefd wat voel. Ek gaan nie eens aan probeer om kosbare oomblikke uit te haal nie, maar ek het van dit geskryf in 'n nuwe polslag, so julle moet dit maar lees. Dankie vir almal wat moeite gedoen het vandag, moeite gedoen het om te kom en hard gewerk het en wat hier agter is. Dit is baie spesiaal en dit laat ons baie klein voel as jy dit sien. Dan aan my ouers, baie dankie dat julle so aktief betrokke was by hierdie bediening. Dankie dat julle so baie hier was en dat julle dit nou so min moeite laat lyk het om so baie hiernatoe te ry. Aan my sussie Alicia en Heinrich en die kleintjies, besonder danklik vir julle. Vir my hele gesin, dankie dat julle so baie Sondag moes laat eet of vroeg moes eet omdat my preek nog nie klaar is nie. Dat julle dan gemaak het of dit nie reg saak maak nie. Julle begrip en die ondersteuning en julle uitvra en julle gebed het my regtig waar gedra. Vir Fyn en Piet wat hier is ons beste vriende is, dankie dat julle ons so baie keer vir ete genooi het en regtig waar ons iets van die evangelie gewys het, ons is besonder lief vir julle. Dankie vir Edu wat so deel geword het van hierdie gemeente, wat so groot deel is van my lewe. Dankie vir al die kere wat jy saam spookhous gemaak het en pizza ons bak vir hoeveel kinders. Dankie vir al die potte tee wat jy langs my rekenaar neersit het en dat jy daar gevra het en omgekeerd hoe dit met die vergadering gegaan het en hoe dit met die Bybelstudie gegaan het. Ek sien so uit vir die nuwe hoofstuk saam met jou, ek kan nie wag vir ons avontuur nie. En dan natuurlik dankie aan die Here wat my letterlik nooit vir 'n enkele oomblik gelos het nie. Ek sien julle graag weer, soos Pieter altyd sê. Totsiens, maar nie vandag. Ons gaan nou die verrigting hier afsluit deur die seënbede vir Edu en Leanie te sing. Ons gaan dit staande sing, maar voor ons dit doen, dan wil ek dan net sê ons as gemeente van die finansiële kommissie se kant af en die kerkraad se kant af het gedink ons moet nou nie vir jou 'n aktetas gee suits. As 'n mens trou, weet jy oneindig baie goedjies wat bymekaar moet pas so ons het 'n geldjie vir hulle inbetaal sodat hulle iets moois vir hulle eerste huis saam kan kry. Waar hulle ook kan dink as hulle dit sien. En dan broers en susters, hier baie moeite gedoen. Dit lyk pragtig. Dit lyk soos 'n bruidstafel hier agter. So asseblief moenie te vinnig ry nie. Kom kuier saam en groet op hierdie manier ook vir Leanie en vir Edu. So kom ons staan. Ek wil vir julle moet ook staan en ek wil graag sien wat julle sê.